Elfie se Kersfees Kapriolle. Jy luister na Klawerklets in Afrikaans. In die magiese land van die Noordpool, waar Kersvader en sy elfies hard werk om geskenke vir kinders reg oor die wêreld te maak, was daar een elfie wat altyd in die moeilikheid beland het. Sy naam was Elfie. En hy was bekend vir sy stoutigheid en ondeugende streke. Elfie het altyd probeer om dinge op sy eie manier te doen, wat dikwels tot chaos gelei het. Een jaar, net voor Kersfees, het Elfie besluit om 'n groot grap te maak. Hy het al die geskenke in die werkplek omgeruil sodat elke kind 'n ander geskenk sou kry as waarvoor hulle gevra het. Hy het gedink dit sou baie snaaks wees om te sien hoe Kersvader en die ander elfies die geskenke probeer regmaak. Toe Kersvader die volgende oggend by die werkplek aankom, het hy gesien dat iets nie reg was nie. Die geskenke was deurmekaar en niks was op die regte plek nie. Kersvader het diep asem gehaal en geweet dat dit net een elfie kon wees. Elfie. Elfie, het Kersvader geroep. Wat het jy gedoen? Elfie het met 'n skelm glimlag nader gekom. Ek het net 'n bietjie pret gehad, Kersvader. Ek het gedink dit sou snaaks wees. Kersvader het sy kop geskud. Elfie, Kersfees gaan oor omgee en vreugde bring aan ander. Jou grap het dinge baie moeilik gemaak vir ons almal. Nou moet ons baie hard werk om alles reg te maak voordat Kersfees aanbreek. Elfie het skuldig gevoel en besef dat hy 'n fout gemaak het. Hy het besluit om sy fout reg te maak en het begin om die geskenke terug te sit op hul regte plekke. Die ander elfies het hom gehelp en saam het hulle die werkplek weer in orde gekry. Kersvader het gesien hoe hard Elfie werk en het geweet dat hy sy les geleer het. Elfie, het Kersvader gesê, ek is trots op jou dat jy jou fout reg gemaak het. Dit is die ware gees van Kersfees, om te leer uit ons foute en ander te help. Elfie het geglimlag en geweet dat hy 'n beter elfie geword het. Van daardie dag af het hy sy stoutigheid gebruik om ander te laat lag en vreugde te bring, sonder om moeilikheid te maak. Elfie het geleer dat die ware magiese van Kersfees in die liefde en omgee vir ander lê. Hy het 'n belangrike deel van Kersvader se span geword en het gehelp om Kersfees nog meer spesiaal te maak vir kinders reg oor die wêreld.